Ag, die boerdery, eintlik interessante storie hoe dit begin het. Ek het glad nie boerdery agtergrond of enigstens iets van daai nie. So 2020 se kant, dink ek. Dis my ma oorlede en so 3 maande na dit is my pa ook oorlede. En toe op die einde Hier, my ma. toe het dit gegaan oor my pa wat altyd geboer het. So toe het ek gedink is dalk 'n goeie ding om dalk sy droom dit waar te maak namens hom. Ek en Johan voel of ons dieselfde agtergrond het. Johan kom ook van 'n bietjie van 'n boerdery agtergrond af. Hy ken die omstandighede, hy ken die bedryf, hy ken die gesukkelry rondom boerdery. Ja, Nou voel dit vir my of ek my droom half uitlewe namens my pa, omdat ek weet hy wou graag geboer het. Jeetie, my maat, ek het nie eers geweet. Jo, jou pa en jou maat. Boer nee, jy is 'n trooper, Ja. my maat. Hè?